Ok. Die vorige toneel wat ek afgeneem het was Katlagters wat 'n klein pofaddertjie doodgemaak het. Dit hulle is maak hom nie eintlik dood om hom te eet nie. Dit is sy selfverdediging uit voeltjies. Hulle eet saad en klein insekte en so aan. Maar hulle het 'n stukkie geëet van die slang van die kop, maar die hoofdoel is maak hom dood want hulle dis vir is 'n bedreiging vir hulle neste en goed, maar hulle loop mos in 'n hele swermpie saam die voëls soos 'n klomp bandits. Dit was eintlik 'n oulike storie, 'n klein pofaddertjie geweest. Dankie.